kom kom. Kom klapp samet mig, kom kom. Kom trapp samet mig, kom kom. Kom draj samet mig, land Jesus et ons liv. Halleluja, lov di Herre. Halleluja, prejs sig namn. Halleluja, lov di Herre. All di kindersang. Oeh, opa, wat op aarde ruik so lekker hier in die kombuis. Maar gedoorie waar vlam. Dis mos vars gebakte brood wat ek hier ruik. Jam, jam! My mond water sommer van die lekker. My maag grom nou sommer van die honger. Ek sien nou al hoe smel die botter op daardie warm dik sny brood. Onthou oupa, ek kies die korsie met lekker dik stukke vye konfyt. Jou klein rakker. Ek wonder wanneer gaan hierdie brood nou uit die oond uitkom. Ek is so lus, so lus, so lus. Ons het 2 ure laas geëet. Ai, ou vlam. Kan jy jou indink hoe honger Jesus daar in die woestyn moes gewees het toe die duiwel hom daar versoek het? Ai, oupa, hoe lank was Jesus nou weer in die woestyn? 4 dae en 4 nagte, oupa. As dit maar so kort was. Vlam, dit was 40 dae en 40 nagte, en ons lees dat Jesus honger geword het. Ai, oupa, dis daarom verskriklik. Ek sou dit nooit gemaak het nie. Ja, en moenie dink dat Jesus net met sy hongerpyne opgeskeep was nie. Nee, die duiwel het daardie 40 dae van lockdown in die woestyn gebruik om Jesus te versoek. Hy het alles probeer dat Jesus hom moet gehoorsaam en nie net vir God sy vader nie. Sjoe, oupa, as hierdie broodjie in die oond so lekker ruik, hoe moeilik moes dit nie vir Jesus gewees het toe die duiwel gekom het om hom te versoek met daai brood nie. Vlam, wat my opval van hoe Jesus daardie moeilike versoekings hanteer het, is dat hy net die heel tyd vasgehou het aan God se woord, die Bybel. Oupa, hoe bedoel oupa nou? Vlam, elke keer as die duiwel wou hê dat Jesus iets moes doen wat natuurlik nou nie reg was nie, dan het Jesus elke keer gesê, daar staan geskrywe. En dan wys Jesus die duiwel wat die Bybel sê hoe ons moet lewe. En dan, oupa, wat het die duiwel dan gedoen? Het hy met Jesus gestry? Nee, Vlam, hy kon nie, want jy sien, hy het geweet dat Jesus reg is. Jy kan nie met God se woord stry nie, maar dan tog het hy weer met 'n nuwe versoeking gekom. En dan, oupa, dan het Jesus vir hom gesê, daar staan geskrywe. Jy is heeltemal reg, Vlam. En later het die duiwel Jesus uitgelos, want hy het geweet dat Jesus se wapen, God se woord, te sterk was vir hom. En Vlam, dit is die rede waarom dit so belangrik is dat ons gesin elke dag die Bybel moet lees. Joe, ja oupa, want wanneer ek terug gaan skool toe en die maatjies kom met stoute dinge, of hulle sê vir my dinge waarvan ek nie hou nie, dan kan ek vir hulle sê, daar staan geskrywe. Ja, Vlam, hoe kan ons nou in verskillende omstandighede sê, daar staan geskrywe, as ons nie weet wat in die Bybel geskrywe staan nie? Oupa, ek wil regtig hard probeer om net soos Jesus te wees en te doen wat in die Bybel staan. Maar oupa, asseblief tog, kan ons nie nou maar gaan kyk of hy broodjie al uit die oondheid is nie? Ek is so lus. Natuurlik, Vlam, maar wie kry nou weer die korsie? Oupa, gelukkig is daar darm 2. My B-I-B-I-L het my van God vertel. Jy kan dit glo.
van die woord sê so my B-I-B-E-L. Hoi maaikies, die sleutel wat ons by Jesus kry, terwyl hy daar in die woestyn was, is, hou altyd vas aan God se woord. O ja, en sterkte vanmôre se terug aan skool toe. Sien julle volgende week. Doodledoo. Jesus het ons lief. Halleluja, loof die Here. Halleluja, prys sy naam. Halleluja. Jesus het ons lief. Halleluja.